Van die mini. Ach, kan jy ons 'n bietjie meer vertel van je boerderijpraktijken, van wat jy hier so doen op die plaas? Ek is oorspronkelijk maar hier van Ventersdorp. My man en ek het maar so saam geboer, ek het maar altyd baie vir hom gehelp, en hy so, Augustus, so 3 jaar gelede is hy oorlede. En met die wat ek maar baie by hom was met die boerderij, het ek maar net aangegaan met die boerderij. En my jongste seun het toegekom. En hy het gesê, nee, wag, hy gaan aan en help. En dit is werkelijk, die Here se genade is vir ons groot, want het gaan eintlik baie goed hier by ons. Van die mense kan dan nie ons bietjie meer vertel van die boerdery vertakking hier op die plaas? Ja, ons het so 6 sirkels hier wat ons spulpunte op het, wat ons besproeiing doen, waarvan ons mielies plant. En dan wissel ons maar af weer met, ons plant dan weer koring en droë bone. En droë land plant ons nou maar sonneblom en mielies, en jy moet maar wissel, want jy kan nie altyd nou ons maar met dieselfde gewas aangaan nie. En dan het ons beesboerdery ook, en dit is omtrent so 20% van die boerdery, en die saaiboerdery maak so 80% uit. Kan Tannie dalk net vir ons vertel, hoe was Tannie se eerste gevoel wat Tannie gehad het, Tannie gehoor het, Tannie was nou gekies as een van die finaliste vir Senwes se prysstrekking? Weet jy, ek was so oorbluf, ek weet nie wat het ek gesê vir daai man nie. Maar ja, ek was toe daar, toe dit nou tot my deurdring, wat het gebeur. Toe was ek nou regtig baie opgewonde en kon amper nie vir iemand anders oor vertel nie, so was ek opgewonde gewees oor dit. Kan Tannie ons bietjie vertel van, wat dink Tannie van Senwes? Wat is die gevoel, sal Tannie Senwes weer aanbeveel aan iemand anderster? Weet jy, ek moet vir jou sê, hier het 'n persoon na my toe gekom. Die eerste jaar na my man dood is, het ons maar self aangegaan met die boerdery, finansieel. En toe het hier 'n persoon van hoofkantoor af by ons aangekom, by my gekom. En begin gesels oor produksie, lening en dit en dat. En ons het regtig, dit was vir my goed gewees om met hom te gesels, en ons het dadelik oorgegaan om van Senwes gebruik te maak. En ek wil net vir julle sê, dit is regtig 'n riem onder die hart gewees. Die mense is regtig loyaal teenoor my. Baie loyaal, en dit wat ek vra en wat mense nou kan kry, dit doen hulle vir my. Douglas, ons allemaal ken jou as Vallersboer, maar waar kom jy oorspronkelijk vandaan? Robert, ek is in Kimberley gebore, en Lorraine is in die Noord-Kaap gebore. Is wat 'n omgewing? Pofouder. Pofouder. So, ons is altyd in die Noord-Kaap gebore, maar ek het in Pietersburg groot geword. En skool gegaan daar, en my opleiding, universitaire opleiding het ek Potchefstroom gedoen. En later van tyd het ons toe nou begin grond aankoop hierso in die Vallers omgewing, met die spesifieke doel om pekanneute te vestig. En Lorraine het ook nou, haar ouders het ook hierso grond gekoop, en nou lang hier geboer, sy het hier groot geword, skool gegaan in die omgewing, en ons het mekaar ontmoet by Sasol, waar 'n skoolsister van haar gewerk het, en so is ons toe nou na tyd getroud, en nadat ons nou van die kloof klaargemaak het met die kunsmisbemarking, het ons opbeweeg hierna toe, en ons is nou al so 8 jaar wat ons nou, kan jy maar sê, bonafide boere is. Douglas, ek moet van net vir jou vraag, ons is, weet ons is in een besproeiingsarea hierdie, en ons wil graag weet wat er gewasse verbou jy op jou perceel. Ja, Aubrey, ons het begin met die aanplanting van pekanneute, maar ons het ook besef dat daar een oorbruggingsperiode nodig is van die vestiging tot en met die produksie van die pekanneute. So ons het toen nou met die tyd ook betrokke geraak by die koring en die gars en die mielie aanplantings. En dit is reeds vir die doel van hierdie gewasse wat ek my produksie opneem by Senwes
En sy wens voorsien ruim vir die voorsiening, vir al die insette wat ek nodig het om daai drie vertakkings te kan behartig. Lorenz, sê my een bykie, wat was julle gevoel, wat was julle reaksie toe julle gehoor het dat julle een van die finaliste is en die miljoen aan trek? Johan, ek was so verbaas, ek was eintlik ongeloof, ek kon dit nie glo nie. Ek het nie geweet ons was genomineer vir die trekking nie. So dit was een reuse verrassing en ons was in die land nie en ons het mekaar omhels en ons gesê, ja nie, die bevader weer wanneer om vir ons nog een deeltje uit te deel. So ons was baie opgewonde. Douglas, ons wil net graag hoor by jou, Sien Wes, wat deel en wat rol speel hy in jou bezigheid en waarmee jy nou op hierdie stadium bezig is? Abri Sien Wes is een baie belangrike vernoot. Het van die financiële kant voorsien hulle aan al die productiemiddelen wat nodig is om weet, om suksesvol te kan boer. En dit is een van die kern, dit is een van die bene waarop jy na bezigheid berus, is dat daar een financieringsvernoot moet wees. En dit is waarin sy Wes voldoen en hulle doen dit uitstekend, hulle doen dit professioneel en dit is een van die maatskappye met wie ek bezigheid doen en wat ek baie gemakkelijk oor voel. Ek is Werner Erwe van die plaas Philip in die distrik Wesselsbron. Ek is die vierde geslag Erwes wat op die plaas is. So ek het maar hier groot geword, skool gegaan, gematrikuleer. Na my matriek is ek opgeroep Abington toe vir 2 jaar diensplig. In 1985 is ek met my wonderlike vrou Marie getroud. Sy het ook hier skool gegaan en gematrikuleer. Daarna is sy Bloemfontein toe na Kossies toe om verder te studeer. Ons het saam 3 kinders, Toske, wat nou een arbeidstherapeut in Kimberley is, Kobus, wat ook by Kopsies was, hy boer nou so 1 jaar saam met my, en een laatlamp Karin, wat nou in graad 9 ook in Hoërskool Sandveld is. Al 3 ons kinders en ons het plaaslik hier by Hoërskool Sandveld school gegaan. Ons boer op plus minus 1800 hektaar. Ek is baie lief vir die boerdere en dit is my passie. Ons is baie bevoorreg om al ons grond aangrensend aan mekaar te hê. Ek het 'n Holsteinkudde wat ek plus minus 120 koeie in melk gemiddeld deur die jaar melk. Ons probeer so ver moontlik in ons eie rivoere voorsien en ons sny ook 'n bietjie mielies af vir kuilvoer. Daarna het ek 'n Bonsmara-kudde wat ons gebruik vir oorblywende weiding. Ons maak speenkalvers groot en bemark die speenkalvers aan voerkrale. Maar Sien Wes is met sy verskeie vertakkings help ons besigheid baie. Is baie naby om gaan goed te bel om 'n trekker te herstel. Die handelsafdeling het alles beskikbaar van tuingereedskap tot boerderybenodighede en op jou voorstoep met vriendelike vinnige diens. Dit was ongelooflik. Werner het 'n kuddeondersoek gedoen saam met die veearts. Toe bel hy my en sê ek moet gaan goed daar kom hoor. En toe sê hy, Sien Wes het hom gebel, maar hy weet nie of dit dalk net 'n grap is nie. Maar hy het gesê, hy het 'n prijs gewen. Dit was wonderlik geweest. En dadelik teruggekom en die kinders gebel en gesê, so het hy die prijs gewen. Ek kon dit nie glo nie, ek was regtig wonder. Van kleins af was ek maar genee tot die boerdery gewees en het ek in groot liefde vir die diere en vir die grond ontwikkel en 'n groot liefde vir hierdie spesifieke stuk grond waarop ons vandag hier sit. Die plaas leen hom daartoe dat ons ongeveer 60% spandeer aan die veevertakking, naamlik skape. Ons boer ook met Donnie Merino skape wat een baie goeie dubbeldoelras is en dan het ons ook vleisbeeste in die lijn van Drakensbergbeeste. Verder is een groot deel van ons bedrijf is hooimakerij. Ons maak hooi in die vorm van tef, wat ons saai en dan bemark en dan ook deur ons eie veevertakking stuur. Wat betref Sien Wes, moet ek vandag vir jou sê, ek kan nie sonder Sien Wes boer.
In al die vertakkings wat ik nou voor jou genoem het nie. In al die vertakkings wat ik nou voor jou genoem het, het zijn wees een vinger in en voorzien hulle vir my van die nodige produksiekapitaal, hulle voorzien vir my van die nodige ekonomiese raad, hulle voorzien vir my van die kundige technische raad en hulle voorzien ook vir my aan die technische kant wat betreft aan onderdelen van machinery en die goed. Baie belangrijk dat ik een goede verhouding met beide my takke in Bultfontein, Tenissen en Bloemfontein het en baie goeie dienst vanaf hulle verkry. My man was in Bloemfontein en toe het Sien Wees hom gebel, een persoon van Sien Wees af, en hierdie goeie nuus vir hom meegedeel. En na die ramp wat ons getref het met die brand, is het so wonderlik nuus gewees, want ons het besef dat so baie van ons al weggeneem en hier voorsien die Vader nou weer vir ons dit wat vir ons gevra het. Ek is Sebastian Stein. Ek is so 6 jaar wat ek nou op die plaas saam met Pale, vir my Pale boer en saam met Pale. Ek is 27 jaar oud. Ek het 6 jaar terug begin boer op die plaas. Die plaas is nou die plaas Goliatskraal waar ek op bly. Dus nou, ek is die 7e geslag op hom. Hy kom al lank in die familie. Ons is so, ons boerdery bestaan so 90% saaiery, wat die mielies, sonneblom en koring het en dan so 10% is wild, wat ons in die exotiese wild ingegaan het, buffels, en swart-witpense, en swart-rooibokke, en goue willebeeste, en sulke goeters, wat ons maar probeer. Ons het een voerkraalvertakking op, ook op die plaas, wat ons skape en beeste in die voerkraal het. Hulle dek die boerdery enige kant toe. Jy kan enige iets wat jy nodig het in die boerdery, kan hulle vir jou kry. Dit is nie ek kan my toespits op die boerdery en ons kan aangaan met ons werkery op die boerdery. Ek kan iemand bel by Sien Wees en hulle sê, ons kort dit en dit, kry vir ons een prijs of dat weet waar jy ons kan help hier. Dit spaar ons baie tyd en met die graanbemarking help hulle ook bitter baie. Die dag toe ek gebel is om toe, my sê ek is een finalist, was ek bezig om al die lorries dier die toets te sit by die verkeersafdeling in Henneman. En ek het die private number gesien wat my gebel het en ek dacht, toe is weer iemand wat een polis of iets snaaks wil verkoop. En ek antwoord dat ek is so snaakse antwoord gegee en iemand die, hulle sê vir my nie is van Sien Wees en wat, maar ek dacht, ach, hulle soek weer geld of ek is weer in die moeilikheid by hulle. Hulle sê toe vir my van die prijs wat ek gewen het en ek het dit nie geglo nie. Hulle sê toe vir my alles wat gebeur en ek het die telefoon daar neergesit en ek het om Louis Lingenvelder en Kroonstad gebel. Ek vraag, weet jy iets daarvan? Sê nie, hy weet ook nog niks daarvan. En ek bel my pa, ek sê, iemand skeer die gek met my, dit kan nie wees nie. En later toe bel hom daar die man naar my terug, toe sê, daar iets goeds met jou gebeur vandag. Toe sê ek, ja, sê iemand van Sien Wees het my gebel en gesê, ek het een prijs gewen, of ek een van die finaliste, of goeders, en dit was my baie lekker om dit te hoor, toe ek hoor, dit is die waarheid, dit is nie iemand wat die gek skeer met my nie.